Hierdie Sondagaand op Kwela. Ons hou poppenkast saam met Michelle Botha. Ek gesels op die bank met die Dakar en Formule 1 chef Barend Gryling. Ons keer skaap saam met die Suid-Afrikaanse rekordhouer en opsteller Tini Du Plessis. Ibrahim de Tooy vertel hoe sy pad van dwelmsmous na topchef geloop het. En dan word die laaste semifinalis dorpe in ons Kwela Dorp van die Jaar kompetisie bekend gemaak. Dis Kwela hierdie Sondagaand 7:00 net hier op Kyknet.